Johannes 2 vers 23 tot 25. Toe Jezus tydens die Pasga in Jerusalem was, het talle die tekens gesien wat hy doen en in sy naam geglo. Maar Jezus het hom nie op hulle verlaat nie, omdat hy alle mense ken. Hy het nie nodig gehad dat iemand van die mens getuig nie, want hy het self geweet wat daar in die mens is. Johannes maak 'n punt daarvan om vir ons te laat verstaan dat daar heelwat wonderwerke plaasgevind het, veral dan tydens die Pasga daar in Jerusalem, maar hierdie wonderwerke is nie almal opgeteken nie. Hier is net selektiewe wonderwerke wat vir ons beskryf word. Ons weet daar is ten minste 7 wonderwerke in die evangelie beskrywing van Johannes. In hierdie 2 verse hier aan die einde van hoofstuk 2 wat ons nou vandag saam gelees het, sien ons 'n mens kry 2 soorte geloof en dit is baie belangrik vir ons om dit te verstaan. Kyk na die geloof wat daar by hierdie mense is. In vers 23. Hulle het die tekens gesien wat Jesus gedoen het en in sy naam geglo. In ander woorde, hierdie mense glo in Jesus se naam op grond van die tekens wat hy gedoen het. Maar ons lei af dat dit nie die goeie en die regte manier is om te glo nie, want Jesus het hom nie op hulle verlaat nie. Letterlik staan daar, Jesus het hulle nie geglo nie. Jesus het nie geglo dat die geloof wat hulle tentoonstel, dat dit 'n egte en 'n ware geloof is nie. Jesus ken alle mense, hy ken hulle harte. So ons lei af, Jesus kyk in hierdie mense se harte in en hy kan sien, hulle is dubbelhartig. Hulle vertoon 'n geloof, maar Jesus kan sien, Jesus weet wat binne-in aangaan. Dit is nie 'n geloof, 'n reddende geloof wat gaan standhou nie. Hoekom nie? Hoofsaaklik omdat hierdie geloof berus op die tekens wat hulle kan sien. So, vat die tekens weg, vat die sig weg, en wat het jy dan? Wel, ons lei af, dan sal so 'n tipe geloof vervaag. So hierdie mense volg Jesus omdat dit die opspraakwekkende ding is om te doen. Oral waar Jesus gaan, as jy die naam Jesus hoor, kan jy maar weet, daar's 'n skare mense. Daar's 'n oproer, daar's 'n wonderwerk, daar's 'n genesing, daar's duiwels wat uitgedryf word, daar's tempels wat gereinig word, hy slaan met die sweep, die diere jag hulle uit die tempel uit. Dis opspraakwekkend. Dis amper, as ek dit nou maar so kan sê, in hierdie stadium van die evangelie beskrywing, is dit amper mode om Jesus te volg. Maar reddende geloof is nie geloof wat berus op sig nie. Is nie geloof wat berus op tekens nie. Ja, baie mense het tot geloof gekom omdat hulle die tekens gesien het, maar die tekens het vir hulle bevestig wat die profete gesê het. En dit is 'n egte geloof. Om Jesus te erken as die een waarvan die skrifte gespreek het, die een wat God deur die profete laat aankondig het, om Jesus in sy persoon te aanvaar as die seun van God, die lam van God wat die sondes van die mense op hom kan neem. Dit is tog tot dusver wat ons ook in hoofstuk 1 gesien het, die groot betoog van Johannes met hierdie beskrywing van die evangelie. Hy wil ons by daai punt bring, dat ons nie op grond van skares mense, of die opspraakwekkende dinge, of die tekens, of hoe dit ook al sê, in Jesus sal glo nie, maar dat ons in hom sal glo vir hom, omdat hy is wie hy is. Hy is die Logos. Sien hier ook, niemand het nodig om vir Jesus te verduidelik hoe mense werk nie. So, Jesus het hierdie klompie mense wat nou klaarblyklik in hom glo, maar ons hoef ons nie te bekommer dat Jesus nou onder die indruk is dat hy soveel volgelinge het nie, want Jesus verstaan baie goed. Dieselfde mense wat hier op grond van die tekens in hom glo, sommige van daai mense sou binnekort hom verraai. Sommige van daai mense sou binnekort ook roep, kruisig hom, want hulle het 'n valse geloof.
Jesus het self geweet wat daar in die mens is. Jesus weet, soos Jeremia 17 vers 9 vir ons sê, die hart van die mens is die bedrieglikste ding onder die son. En Jesus ken 'n mens se hart. Hy kan tot reg binne in jou kyk. En hy kan sien of jy reddende geloof het, met ander woorde waar jy jou vertroue en jou hoop op Jesus plaas, omdat hy is wie hy sê hy is, en of jy net by Jesus is, vir die dinge wat Jesus doen, vir die tekens, vir die wonders. Groot vraag natuurlik vir ons, die groot toets vir ons is, wat sal ek doen? Sal ek Jesus aanhou volg? Sal ek aanhou om in Jesus te glo, as die skares mense nie meer daar is nie? As dit dalk die dag nie mode is om 'n Christen te wees nie? Sal ek dan nog stoksiel alleen staan en glo in Jesus Christus, dat hy die Seun van God is, die lam wat gestuur is vir my sondes? Toets jouself en maak seker dat jy 'n reddende geloof het, en nie 'n geloof wat berus op sig of op tekens nie. Onse Vader wat in die hemel is, bevestig tog vir ons in ons eie harte die aard van ons geloof. Ons weet, U kyk tot reg binne in ons. U weet wat binne in ons harte aangaan. U oordeel nie ons buitekant nie, maar U sien ons binnekant. U sien ons gees raak. U sien wat in ons harte aangaan. En ons bid U, Hemelse Vader, om vir ons 'n reddende geloof te gee, waar ons U Seun Jesus Christus sal volg vir Hom, en nie vir een of ander redes wat ons sou wou uitdink nie. Amen.